Wel, die polisie is na Tatu Mokoka se huis toe, want hulle het inligting gekry hy is in besit van 'n vuurwapen. So hulle is na sy huis toe en hulle het hom uit die huis uitgeneem en sy het hier gesoek maar kon nie vuurwapen kry nie. Volgens Thulisile, Tatu se beste vriendin, het hy niks gedoen nie, hy het geen weerstand gebied nie. Yeah, they hit me with a gun, kicking me with their boots, beating me with. Then after they take Tato's friend and put her down and tell him that he will shoot your head. Then Tato's friend, he was afraid too. Then they beat us. We go outside. When I go outside, they said to us, two girls, go home. Hulle het op die grond neergesit en dit is toe die vuurwapen afgegaan het. Dit is moontlik ongeluk. Ondersoek deur die onafhanklike klagte direktoraat sal dit bepaal. Ons het ook dan met Beverly Mokoka, Tatu se ma, gepraat. Sy was baie emosioneel, sy het baie gehuil en Thulisile het ook baie gehuil. Hulle is baie kwaad omdat hy doodgeskiet is en die familie oorweeg dit om regsaksie te neem teen die polisie. But he hate cooking. He said, "No, I'm not going to cook. I will do everything for you, but not cooking." Die Global Rugby Unie het van dese week die nuwe wegtrui bekend gestel. Dit is 'n kombinasie van pink en pers met strepe, weerligstrepe voor op die trui. Die kleur is nie pink nie, dit is very berry, sê Puma wat die trui ontwerp het. Die ontwerpidee agter die pink en pers trui was om ietsie meer modern te kry, ietsie anders, heeltemal weg van wat tradisioneel al gedoen is met die blou bultruie. En Puma sê hulle kry nogals gemengde terugvoer oor die trui. Daar's mense wat mal is daaroor, wat dit graag wil hê, wat nie kan wag om dit te dra nie. Dan is daar mense wat dit absoluut haat en niks wil weet daarvan nie. Maar klink vir my die oorwegende gevoel is dat dit positief is en dat mense hou van die meer moderne gevoel wat die blou bulle ingaan. Klink vir my dis 'n nuwe tydperk wat wag vir die blou bulle. Beeld se lesers het oor die algemeen gesê hulle weet nie so lekker van hierdie nuwe pink trui nie. Hulle reken dit gaan mooi lyk op vroue, maar hulle weet nie of peerspies groot, sterk gespierd so mooi sal lyk in 'n pink en pers very berry trui nie.